In die industrie is dit baie moeilik om net te sê jy's net sangeres of net aktrise. Mens doen maar enige iets wat die pot aan die kook hou. So dis vir my moeilik om te sê watter oomblik vir my regtig uitstaan, want elke keer as ek 'n geleentheid kry om werk te doen wat my en my gesin finansiëel gaan help, is dit vir my 'n baie spesiale oomblik. Maar om 'n toekenning te ontvang vanaf die Woordfees vir my produksie Hoort, waar ek gewen het in die kategorie beste bydrae tot kontemporêre musiek vir klein groepe. En dit was my heel eerste kabaret, so om daai prys te wen was vir my 'n baie groot oomblik wat ek altyd sal onthou. En dan om vir David Kramer in die gehoor te gehad het en nou standing ovation van hom te kry, was nogal iets om oor huis toe te skryf.